Goeiemôre. Dit is lekker om hier saam met julle te wees. Het is lekker om 'n groot voorreg om die woord van die Here aan julle te bedien vanoggend. Kom ons word stil in die naam van die Here en net na die fotum en die seëngroet sing ons loflied 514, albei die strofes 1 en 2. Maar kom ons staan en ons groet mekaar en ons groet die Here. Here, stuur nou die lig en die waarheid, laat die ons lei. U het ons gebring hier by die kerk, by die gemeente. Laat dit wat ons hier doen tot die eer wees van U naam. Dit vra ons in U naam. Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. 'n Gedagte met u deel uit Lukas 10, voordat ons vandag saam lees uit Jeremia 32. Lukas 10. Daar was 'n wetgeleerde wat aan Jesus 'n strikvraag wou stel. Hy staan toe op en vra: "Meneer, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry?" En Jesus sê vir hom: "Wat staan in die wet van Moses geskryf? Wat lees jy daar?" En hy antwoord: "Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met al jou krag en met jou hele verstand, en jou naaste soos jouself." Jy het reg geantwoord, sê Jesus vir hom. Doen dit en jy sal die lewe verkry. Ek wil hê ons moet hieroor nadink, dit wat die Here van ons vra, en ek wil hê dat terwyl ons dit doen, kom ons antwoord ook hierop. 265, terwyl ons so bly sit. Ek gaan vir ons die geleentheid gee om na die prediking ons geloof te bely. Maar nou wil ek hê ons moet blaai in die Ou Testament na Jeremia toe. Nou moet ek ook vir u sê, as 'n mens die boek Jeremia nader of jy lees daaraan, dan dink jy, sjoe, dit is 'n paar hoofstukke, 'n hele paar hoofstukke vol woorde wat nie maklik was om te hoor nie. Daai tyd was dit nie maklik om dit te hoor nie, want Jeremia moes sy hele lewe lank vir hierdie volk sê, julle het moeilikheid. Jy kry ons wat mal is daaroor om vir iemand te sê, jy het moeilikheid. Maar om dit vir 40 jaar elke dag te doen, dit vang jou later. Maar as jy by 'n gedeelte kom, die gedeelte wat ons vandag lees, Jeremia 32, en nou as ek eerlik, gaan dit aan die begin nie noodwendig sin maak nie. Jeremia is 'n moeilike boek. Is 'n boek wat ook moeilik geskryf is. Dis lang sinne en jy moet kop hou. Maar in hierdie woorde opgesluit is daar 'n wonderlike boodskap. En dis vandag my voorreg om dit met jou te deel. Jeremia 32 in my Bybel op bladsy 826 van die Ou Testament. En ek lees vanaf vers 1. Dit is die woord wat van die Here tot Jeremia gekom het in die 10de regeringsjaar van koning Sedekia van Juda. Dit was die 18de regeringsjaar van koning Nebukadneser van Babel, wie se leer juis toe vir Jerusalem beleer het. Die profeet Jeremia was in daardie tyd ingeperk in die binneplaas van die paleiswag van Juda. Koning Sedekia van Juda het vir Jeremia daar ingeperk en gevra: "Waarom sê jy die dinge as profeet? Jy sê, so sê die Here, ek gee hierdie stad in die mag van die koning van Babel. Hy sal dit verower. Koning Sedekia van Juda sal nie vrykom uit die mag van die Galdeërs nie. Hy sal beslis uitgelewer word aan die koning van Babel en persoonlik met hom praat en hom met sy eie oë sien. Die koning van Babel sal vir Sedekia na Babel toe vat, en hy sal daar bly, sê die Here. Dit is my straf vir hom. As julle teen die Babyloniërs oorlog maak, sal julle die neerlaag ly." Jeremia het vir Sedekia geantwoord: "Die woord van die Here het tot my gekom. Jou oom Salem se seun Ganamel sal na jou toe kom en sê, koop my stuk grond wat in Anatot is vir jou. Want volgens die lossingsreg Moet jy dit koop? Soos die Here gesê het, het my neef Hanamel na my toe gekom in die binneplaas van die paleiswag en vir my gesê: "Koop tog my grond wat in Anatot is in die gebied van Benjamin. Dit is jou reg om dit te besit. Jy het die lossingsreg. Koop dit vir jou." Ek het toe geweet dit is die woord van die Here. En ek het die stuk grond wat in Anatot is by my neef Hanamel gekoop. Ek het vir hom 200 gram silwer afgeweeg. Nadat ek die kontrak geskryf en die seël daarop gesit het en dit deur getuies laat teken het, het ek die silwer vir hom afgeweeg op 'n skaal. Toe het ek die koopkontrak met die voorwaardes en die bepalinge daarop, die kontrak met die seël en die afskrif sonder die seël gevat en dit in die teenwoordigheid van my neef Hanamel en van die getuies wat dit geteken het en van al die Judeërs wat in die binneplaas van die paleiswag gesit het, vir Baruk, seun van Neria, seun van Magseja gegee. In hulle teenwoordigheid het ek vir Baruk beveel: "So sê die Here, die Almagtige, die God van Israel: Vat hierdie dokumente, die koopkontrak met die seël en die afskrif sonder die seël, en sit hulle in 'n kleipot sodat hulle lank kan hou. Want so sê die Here, die Almagtige, die God van Israel: Daar sal weer huise en grond en wingerde in hierdie land gekoop word." Ek lees vanoggend net tot hier. Ek wil hê jy moet saam met my sing 179. Heilige Gees, dis waar. U is my lewe. U is alles in my lewe, Here. En ons aanbid U. As ek nie vir U gehad het nie, Here, wat was ek? En as ek nie voor U geleef het nie, waar het ek myself bevind, Here? Waarin het ek vasgehou? Met wie sou ek praat as niemand anders luister nie? Vir wie sou ek my hart kon oopmaak? Met wie, Here, sou ek kon deel wat niemand anders eers weet nie? Dis waar wat ons gesing het. U is my lewe. En daarom, Here, vertrou ek U met my lewe. Ons kan vanmôre by mekaar kom en ons kan ook sê wat ons almal weet, dit gaan nie altyd goed met my nie. Ek kan nie altyd, Here, op voorspoed vertrou nie. Ek kan nie altyd van seën praat nie. Ek kan ook nie altyd op mense vertrou nie, Here, selfs nie eers op myself nie. Ons stel selfs onsself dikwels teleur. Maar ek kan op U vertrou. U, Here, ken ek nie net as alles goed gaan nie. Ek leef met U krag as dit moeilik gaan. Ek praat van U hoop as dit uitsigloos is. En Here, ek ervaar U genade as dinge anders loop as wat ek gedink het dit moet loop. Dankie dat ons vanoggend hier is. Dankie dat U ons seën. Dankie, Here, dat U van alles in my lewe bewus is. Ek hoef U nie in te lig of toe te lig nie. U ken alles en somtyds as ek terugkyk, dan weet ek U het meer geweet. Want U dra my deur nood en U versterk my as ek swak is. Lees ons vandag, Here, hierdie gedeelte in Jeremia 32. Moes Jeremia iets doen wat nie sin maak nie. Baie keer voel dit vir ons so, ons werklikheid, ons realiteit, dinge gebeur met my wat nie sin maak nie. Dinge vind plaas in my lewe wat ek self nie sou bestel het of sou wou hê nie. Maar alles is deel van die groter beeld. Ons is nie ingestel, Here, of toegerus om die volle prentjie te sien nie. Ons kyk vas teen vandag en gister en môre. Maar U het die volle prentjie, die volle beeld. En U is met my daarin op pad. Ons bid vandag, Here, vir hulle wat deur swaar kry tyd gaan. Ons bid vir hom wat steeds verlies van 'n lewensmaat moes verwerk. Ons bid vir mense, Here, wat deur 'n aanpassingstyd gaan. Ons bid vir ons geliefdes ook hier tussen ons wat bekommerd is oor môre, wat gaan word, wat gaan gebeur. Ons bid vir ons kinders of ons ouers wat ver is. Ek wil vir U dankie sê, Here, dat U met ons op so 'n manier werk dat ons altyd kan getuig van U. Dankie vir die voorreg om te kan sê U het my lief. En dankie vir die voorreg om in daai liefde en genade te leef. Amen. Daar word ongelooflik baie geskryf oor hoop. Baie gepraat en baie geskryf oor hoop. En is baie keer so selfs op sosiale media, jy kan niks oopmaak of niks kyk nie, dan sien jy, daar's weer 'n boodskapie oor hoop. Party keer 'n paar bemoedigende woorde, party keer 'n Bybelversie, party keer selfs net 'n prentjie wat harder praat as wat woorde ooit kan sê. Daar's altyd hoop. Ons praat baie oor hoop. En tog as jy na soveel mense se lewens kyk, is daar eintlik so min van hoop te bespeur in hulle woorde en dade en gedagtes, maar ook in hulle harte. Want ons as mense verval so maklik in hooploosheid. Jy kry hopelose situasies, maar dan kry jy mense wat hooploos leef. Want praat jy van goed wat gesteel kan word, is dit nie net karre of fietsse of dinge wat jy besit wat gesteel kan word, en jou vrede en jou hoop word ook baie keer gesteel. Daar's 'n klomp karnalies wat hierdie goed steel. Vrees, onsekerheid, pyn, hartseer, verlies, bekommernis. Dis alles goed wat hoop by jou kom steel. 'n Man met die naam van Paul Weller het eendag gesê, ons hoop altyd vaag weg, maar ons vrees in fyn besonderhede. En dit is so. Wanneer ons praat van hoop, kan ek nooit my vinger lê op waarop ek hoop nie. Dis maar so vaag gedagte, maar as ek vrees, of bang is, of kwaad is, of hartseer is, kan ek vir die goed so opnoem. Is dit nie? Ons hoop maar vaag weg, maar ons vrees in fyn besonderhede. En dis hier waar ek en jy vanoggend saam met Jeremia kom stil staan. Daar was al baie goed wat ek en jy by Jeremia kon leer, van vroegs af, toe hy nog as 'n jong onwillige profeet eintlik vir die Here sê, ek weet nie wat ek kan doen om U te behaag nie, ek weet nie of ek kan doen wat U vir my sê ek moet doen nie, om vir 40 jaar vir mense te gaan verkondig, elke dag, julle is in die moeilikheid. Ek weet nie of ek dit kan doen nie, Here. En toe kon ek en jy weer saam met hom stil staan by die pottebakker se huis, waar hy opnuut sien hoe iets wat 'n flop is en 'n gemors is, van vooraf weer gevorm kan word. Maar vanoggend kyk ek en jy hoe hy iets doen wat nie sin maak nie. Op hierdie stadium was Jeremia al vir ongeveer 40 jaar 'n profeet. Hy is gebore so 650 voor Christus in 'n plekkie met die naam van Anatot, so 7 km noordoos van Jerusalem. En dan is hy baie jonk, eintlik nog 'n tiener, as die Here sê, jy gaan vir my werk. En vir die volgende 40 jaar, vir die volgende paar dekades, moet hy elke dag vir die ouens sê, die Here gaan julle straf. Die Here gaan julle verdelg. Julle is ver van die Here af. Die Babyloniërs gaan julle oorneem. Sedekia Jou koningskap gaan tot 'n einde kom. Die mense gaan julle wegvoer, julle gaan slawe wees. Ek kom nou eers vanoggend weer agter as ou hierdie woorde gebruik, hoe Golgotha alles verander het. Want as ek elke keer as ek iemand moes sien, vir hierdie persoon moes sê, jy's in groot moeilikheid, ek weet nie of ek 2 jaar sou hou nie. Wat nog te sê, 40 jaar. En nou die ouens moeg geraak intussen vir Jeremia, want elke keer as hy hulle sien, sê hy, julle is in die moeilikheid. En wat doen hulle na 40 jaar? Hulle vat hom en hulle sluit hom op in een van die voorhoewe van die paleis, want daar was baie voorhoewe, en daar was baie keer plekke in die paleis waar niemand gekom het nie. So hulle gooi hom nie eintlik in die tronk nie, want hy het niks verkeerd gedoen nie. Maar hulle gaan sluit hom toe op 'n plek waar niemand hom hoef te hoor nie. En nou moet jy maar daar bly, Jeremia, jy met al jou swak preke en jou oordeelspreke. Ons is moeg daarvoor om te hoor ons is in die moeilikheid. Ons is moeg daarvoor om te hoor die koning gaan deur die ander een verslaan word. Ons is moeg daarvoor om te hoor jy sê, God sê ons gaan slawe wees. Praat nou maar daar met jouself waar niemand jou kan hoor nie. Maar dan gebeur dit. Wat hierdie man vir dekades gesê het, word op 'n dag waar. As Israel weer hulle oë het, vee is daar op die horison en hulle word omsingel 'n vreemde groep mense, die Babyloniërs, Nebukadneser. En soos wat hierdie vyand kom, neem hulle eenvoudig alles oor. Hulle verbrand alles. Dis 'n bloedspoor wat agter hulle lê. En hulle neem ook nie alles oornag oor nie. Hulle vat stadig. Dis asof hulle uitdagend is en sê, wie gaan ons stop? Wie gaan ons keer? En oornag word Israel 'n lewende hel. Jerusalem is klaar beleer, die grond is klaar afgevat. Die koning is klaar van die troon af. Die kos raak op, die water is besoedel. Dit word donker, dit word nag. Die grootste ellende breek aan vir hierdie groep mense. En hulle weet nie watter kant toe nie. Dis soos wanneer jy hoor 'n golf gaan jou oorspoel, maar jou voete is te laam om te hardloop. Dit moet nou maar net kom. En daar bly nie veel hoop oor nie, nie vir die toekoms nie, nie in hulle harte nie. En dis terwyl dit gebeur, dat God weer met Jeremia praat. Hoor jy, Jeremia, dit wat ek gesê het gaan gebeur, maar ek wil hê jy moet iets doen. In hierdie groot gemors moet jy nou vir jou 'n stukkie grond koop. Jy moet 'n belegging maak. Jou neef gaan na jou toe kom, want hy wil vinnig van sy stukkie grond ontslaa raak, want hy sien die moeilikheid is hier en miskien kan hy nog 'n paar dollar maak voordat hy die pad vat. En jy moet sy grond by hom koop. In hierdie groot aanval waar niemand koop of verkoop nie, kom die woord vir Jeremia. Koop daai stukkie grond. Doen die belegging. Nou wil ek vanmôre vir jou vra, sou jy dit gedoen het? Sê nou maar jy was nog in Suid-Afrika en jou neef uit Zimbabwe kom daar aan met 'n bakkie vol koelgate. Sy plaas is sopas afgevat deur die vryheidsvegters, alles is afgebrand. En nou kom hy daar aan en hy gee vir hom koffie en hier op die tweede beskuitjie sê hy vir jou, hoorie neef, ek het my plaas verloor. Koop dit by my. Koop my plaas by my en koop dit vir die prys wat ek toendertyd daarvoor betaal het toe dit nog goed gegaan het. Sou jy die plaas gekoop het wat afgevat is en wat nie meer syne is nie? Ek sou nie. Ek dink ook nie jy nie. Ek dink ons sou sê, ek dink hierdie band is nou verbreek, hierdie familieband bestaan nie meer nie. Ou kan nie so ingeloop word nie. Wat besiel jou? Het jy jou varkies verloor? Maar dis presies wat hier gebeur. God sê vir Jeremia, koop daai stukkie grond waarop die Babiloniërs klaar beslag gelê het. Koop daai stukkie grond van jou neef wat nie eintlik meer syne is nie. Weeg die silwer af, alles wat jy besit, en koop dit. Ek dink dit sou malligheid wees, is dit nie? Was dit maklik vir Jeremia? Lees jy 'n bietjie verder aan vers 24 sê hy, Here, alles wat U gesê het gaan gebeur, gebeur. Al U oordeelswoorde het waar geword. En dan sê in vers 25 met 'n groot vraagteken, en al het alles gebeur, Here, kom U en U sê vir my, gaan koop 'n stukkie grond. Dit maak nie sin nie. Dit maak ook nie vir Jeremia sin nie. Hoekom laat God hom dit dan doen? Hoekom gee hy vir hom die opdrag? Want God wou vir Jeremia leer van hoop. God wou vir Jeremia en vir my en jou wys hoe lyk ware hoop. Want die Here vra nie net van my om hom te vertrou nie. Hy vra vir my om dit ook te wys. Die Here sê nie net vertrou my nie, die Here sê ook wys dit. En leef daai hoop en leef daai vertroue uit. In die oomblik toe Jeremia hierdie grond koop, toe doen hy dit deeglik, toe doen hy dit ordentlik soos wat dit altyd gedoen is. Die oomblik as jy iets verkoop het in daai tyd, het jy twee kontrakte opgestel. Albei dieselfde gelyk, albei geteken, maar die een moes gevat word, en hy moes geseël word, en hy moes ordentlik geseël word, en dan het hulle hom gewoonlik in 'n kleipot gaan sit, iewerster, waar niemand anders ter weet nie. En as jy hierdie kontrak het, die ander kontrak waarmee jy in jou hand het, en hy word intussen weggevat, of iemand skeer hom op, of iemand beter met hom, kon jy altyd teruggaan na die oorspronklike kontrak. Die een wat vas staan. Die een wie se woorde waar is. Die een in die kleipot. En as Jeremia hierdie grond koop, en hy stel hierdie kontrak op, en die handtekening is op hom, en hierdie kontrak word beseël, en almal sien dit, en hy word in hierdie kleipot gesit, het dit so verskriklike belangrike boodskap. Want wat sê God vir hom? In hierdie verskriklike krisisuur, doen wat ek vir jou sê om te doen. Gaan aan met jou lewe soos wat jy dit leef. Bly luister na my woorde, bly leef in my teenwoordigheid. Bly verseker van my liefde en my sorg en my leiding. Want daai kontrak in daai kleipot is vas. My woord, sê God, is vas. Daar kom 'n moeilike tyd, my vriend. Julle gaan alles verloor. Julle gaan weggevoer word. 70 jaar gaan julle slawe wees. Jy gaan waarskynlik nooit kan terugkom en sê, daar is die kontrak, hier is my grond, ek plant 'n boompie, 'n olyfboompie, 'n vyeboompie, 'n wingerdstokkie nie. Die moeilikheid gaan lank wees, seer. Daar gaan tye kom wat jy wonder, is God hier? Weet hy van my? Is hy nie afwesig nie? Is hy nie weg nie? Het hy my nie weggestoot nie? Maar daar kom weer 'n dag. Daar kom weer 'n dag dat daar op hierdie grond 'n wingerd geplant gaan word. Daar kom weer 'n dag waar alles herstel gaan word. Ek is God. My trou duur ewig. En my woord is vas. Weet jy wat? Om moed te hou. Om in geloof te leef. Om met hardnekkige hoop in jou te leef. Vra dat jy sal glo as ander lankal ophou glo het. En dat jy sal hoop by oomblikke waar almal lankal opgehou hoop het. Vra dat jy anders sal praat as almal om jou kla. Vra dat jy anders sal praat as almal vir God verwyd. Jeremia was nie die eerste mens ooit wat iets moes doen wat niemand begryp het in geloof en hoop nie. Voor hom was daar Noag wat 'n ark moes bou met geen water in sig nie. Voor hom was daar Abraham wat moes trek na 'n plek toe. En onthou, daai tyd het die mense nie ver getrek nie, want die aarde het opgehou, het hulle geglo, tot daar waar jy kan sien, jy gaan afval. Maar Abraham het getrek toe God vir hom sê, ek sal jou wys waartoe jy moet gaan. En weet jy wat, hierdie hoop is nie goedkoop hoop nie. Hierdie boodskap van God bring nie goedkoop troos nie. Is nie 'n kitsoplossing nie. Hierdie tyd wat kom, die uiteinde van die swaar kry, gebeur nie môre of oormôre of net nou nie. Het gaan 'n verskriklike lang tyd vat. En daarom sê God, plaas hierdie kontrak in die kleipot. Want dit sal eeue bewaar bly. En maak nie saak wat jy met die ander een doen nie, as jy hom gaan in jou hand hou vas en jy gaan na die vyand toe en sê, daai grond wat julle nou afgevat het, Babyloniërs, is eintlik myne, gaan hulle hom opskeer, hulle gaan vir jou lag. Die kontrak waarmee ek en jy bedags rondloop, dit gaan jou belaglik maak, maar die ware kopie lê in die kleipot. En niemand kan daarmee karring nie. Weet jy wat? Jou geloof, my geloof, is nie 'n snoesige kombersie wat ons moet vrywaar van die moeilikheid daar buite nie. Ons geloof is baie keer 'n oproep om teen die stormwind in te gaan beur. En terwyl jy dit doen, sommer ook ander hier om jou op te help en op te rig en te bemoedig met die hoop wat in jou lê. Het is eintlik so ironies. Weet jy wat 'n profeet in daai tyd moes doen? Hy moes altyd verkeerd om nuus bring. Verkeerd om nuus? As dit goed gegaan het met die mense en hulle van God vergeet, moes hy altyd 'n slegte tyding bring. Soos hier. En dan word die profesie waar, die Babyloniërs neem almal in en verwoes alles. En dan in daai slegte tyd moes 'n profeet altyd praat van uitkoms en genade en sorg. Hoop is altyd verkeerd om nuus, het jy dit agtergekom? In goeie tye het jy dit nie nodig nie. En vat ons partykeer krediet vir genade en sorg en seën, want dis ek wat so oulik is. Maar in slegte tye hou dit my vas en hou dit my regop. Hoop is altyd verkeerd om nuus. En nou kom God eintlik na Jeremia toe en tussen die lyne vra hy vir hom een vraag. Jeremia, vertrou jy my? Jy het my vertrou toe ek vir jou gesê het, hierdie volk gaan ondergaan. Jy het gesê dit gaan so wees, maar nou sê ek vir jou, daar kom weer 'n tyd dat ek alles sal herstel. Vertrou jy my, Jeremia? Vertrou jy my woorde? Vertrou jy my trou? Vertrou jy my hoop? En dan gaan Jeremia. En hy gee die 200 gram silwer. En hy koop 'n stuk grond wat nie die verkoper se meer is nie. Want God het gesê. En God se woord Staan vas. As ek vandag vir jou vra oor hoop en genade, verlossing en uitkoms, wat antwoord jy? Ek weet jy het 'n definisie vir swaar kry soos wat ek een het, en vir hartseer. Maar het jy 'n definisie vir hoop? Het jy 'n definisie vir hoop? Het jy 'n definisie vir genade? Wat sê God vir Jeremia? As jy my glo en as jy my vertrou, wys dit. Teken die kontrak. Sit dit in die kleipot. Want my woord is waar en my trou staan vas. Daar's 'n vreeslike mooi sê ding. Hoop is om die melodie van die toekoms te hoor. Geloof is om nou al op die maat daarvan te begin dans. Hoop is om die melodie van die toekoms te hoor. Geloof is nou al om op die maat daarvan te begin dans. Wat van jou vanoggend? Wat van my? Glo ek vir God as hy sê ek is by jou? Glo ek vir God as hy sê ek hou jou lewe in my hand vas? Glo ek vir God as hy sê ook in jou swaar kry tye ken ek alles wat met jou gebeur? Glo ek vir God as hy sê ek het jou liewer gehad as my eie seun? Glo ek vir God as hy sê jou sondes is alles weg? Glo ek vir God as hy sê my woord staan vas en my trou ook? Ek wil afsluit. Dis mos eers as 'n mens terugkyk dat jy sien hoe God jou deur dinge gelei het, is dit nie? Dis mos eers as ek en jy terugkyk dat ek kan sien hoe God sekere situasies omgedraai het. Hoe hy my dikwels deur moeilike goed gedra het. Kom ons leer by gister. Want jou hoop begin by gister. By dit wat die Here klaar vir jou gedoen het. Op 'n stadium skryf Paulus in 2 Korintiërs 1, hy beskryf God op 'n wonderlike manier. Twee goed sê hy. U Here is die Vader wat hom altyd oor sy kinders ontferm. En U Here is die God wat in elke situasie moed gee. U is die God wat in elke situasie moed gee. Gaan weeg die silwer af. Doen wat jy moet doen. Leef soos wat hy wil hê jy moet leef. Want die kontrak is in die kleipot. Dit staan vas. Amen. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, van waar hy sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy ook sal oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees En ek glo in 'n ewige lewe. Amen. Ek wil hê ons moet ons erediens afsluit met 'n wonderlike loflied 492, 492, net die eerste strofe. En na die fotum en seëngroet sing ons 'n lied wat ons ook intussen leer ken het. Ons het hom al een keer gesing. Hy is op hierdie Koinonia blaadjies, is almal een het. Heerlik is U naam. Dis na die fotum en seëngroet. Eers 492, 492 vers 1 en dan die fotum en seëngroet en dan heerlik is U naam. Kom ons sing dit staande. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u elkeen bly en wees. Amen.